Baie welkom by vanmorgense diens. Ons begin vanmorgen praat oor Pinkster. En Pinkster is so onbeskryflike belangrike tyd, want het maak vir ons vir 'n oomblik stil om te dink hoe dat die Here sy Gees, die Heilige Gees, deel van ons elkeen word. En in hierdie Pinkster tyd is ons konstant besig om weer 'n slag, onsself voor te berei, dat die Gees weer van niets af in my begin werk. Maar voordat ons gesels, kom ons word vir 'n oomblik stil in ons wy die oggend vanmôre aan Vader. Here, baie dankie vir 'n wonderlike dag. Dankie dat ons weer vanmôre as u kinders kan saamkuier. Dat ons as u kinders by u voete kan kom sit en kom luister. Here, as u met ons praat. En ek wil vra dat u vanmôre vir ons die genade gee. Dat hierdie nie net 'n storie is soos 'n televisieprogram wat ons kyk en dit was oulik en dit inpak op my gemaak op daai stadium, want ek kan nie wag vir die volgende, maar ek het niks daaruit van my eie lewe geleer nie, maar dat ons by u voete sit, en dat ons vanmôre 'n lewensles kan leer, wat nie net 'n impak het op my lewe nie, maar wat my lewe so verander, dat ek in 'n onsekere tyd, waar ons nie weet wat gebeur, hoe gebeur het, en wanneer gebeur het, dat ons in hierdie onsekere tyd, Vader, sekerheid kan kry, omdat u Gees binne in my funksioneer. Dankie dat ons dit kan vra. Amen. Ons gaan nou eers die Here lekker loof uit ons hart uit met 'n pragtige loflied. Na hemelvaart besef ons dat die gesprekke wat Jesus met sy disippels gehad het, net voor hy opgevaar het na die hemel, dat die gesprekke was om vir sy disippels te sê, bly in die stad. Hy het half 'n verwagting by hulle geskep, daar gaan iets groots met julle gebeur, totdat my krag oor julle kom. En ek wil graag hê, ons moet Lukas 24 lees, vers 49, wat hy sê, en ek sal die gawe wat my Vader beloof het vir julle stuur, maar julle moet in die stad bly totdat julle met krag van bo toegerus is. So, daar's twee elemente waarvan Jesus praat net voordat hy opgevaar het na die hemel. Hy sê twee goed. Eerste instansie praat hy van hierdie enorme krag wat hulle sal ontvang. Hierdie krag wat van bo afkom, wat van Vader afkom, wat net 'n onbeskryflikheid is. En die tweede ding wat hy sê is, maar bly in Jerusalem. Bly half een kant, berei half voor vir dit wat met julle gaan gebeur. En ek dink die lekker ding van ons is, as ons begin praat oor Pinkster, dan het ons 'n voordeel bo die disippels van daai tyd. Ons weet wat om te verwag met Pinkstertyd. Hulle het nie geweet wat om te verwag nie. En omdat ons weet wat ons kan verwag, moet ons hierdie tyd gebruik
vandag en morgen en dinsdag en woensdag in die viering van die Heilige Geest wat uitgestort is, zodat ons kan gereed maak vir volgende zondag, wat Pinkstersondag is, zodat ons regtig voorbereid is en weet wat om te verwachten. En as ons daaroor praat, is daar twee goed. Ek wil praat oor die Geest van die Meester. En dit is nie net die Heilige Geest wat uitgestort is, maar dit is die Geest van die Meester, dit is die Geest van God, soos wat Lukas sê, en dat wat Jezus ook sê, dit is my Geest, en dan is die derde entiteit die Geest, die Heilige Geest wat uitgestorven is, is hierdie entiteite om te sê, maar die Geest van die Meester, was hierdie geweldige gawe wat vir hulle gegee is. Maar ek wil vandag vir jou vraag, glo jy met jou hart, dat hierdie gawes van hierdie Geest, net vir die apostels gegee is, vir die disciples wat in Jerusalem gewag het, of is dit daarna uitgegeet, op elkeen van ons as gelowiges, wat het wil ontvang, en elkeen van ons wat het reeds ontvang het in die geskiedenis, en miskien het herdenk in hierdie Pinkstertyd, dat ek ook dit ontvang het, en net weer opnuut bewus word daarvan. En dan wil ek oor die tweede ding praat. Ek dink het was 'n geweldige botsing gewees, van my Geest, en sy Geest, die Geest van die Meester, wat deel geword het van hulle lewe op daai stadium. En hulle was totaal uit die veld geslaan, want hulle het nie hierdie botsing verwag nie. Maar ons het leeftijd lang in die kerk groot geword, of tot bekering gekom, waar ons besef dat die uitstorting van die Meesterste Geest in my lewe veroorsaak, normaalweg, een botsing met my eie Geest. En ek wil hê ons moet vanmorgen een paar gedagtes daaroor wissel. En ons gaan vanmorgen stilstaan by Handelinge, en daarom wil ek graag Handelinge lees, zodat ons mooi die elemente sien van hierdie botsings met my eie Geest. En daarom kom ons lees Handelinge 2, en ons gaan van vers 1 tot vers 13 lees. Toe die dag van die Pinksterfeest aanbreek, was hulle allemaal op een plek by mekaar. Skielik het daar 'n geluid uit die hemel, soos 'n geweldige stormwind, en dit het op hulle hele vertrek gevul, waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien, wat in tonge verdeel en op elkeen van hulle gekom het, en almal is met die Heilige Geest vervul, en hulle het in ander tale begin praat, soos die Heilige Geest dit aan hulle gegee het, om onder sy leiding te doen. Daar was godsdienstige jode uit al die nasies onder die son in Jerusalem gewoon het, en die mense het die geleide gehoor, het groot skare saamgedrom, en omdat elkeen gehoor het hoe dit daar in sy eie taal gepraat word, het hulle nie geweet hoe hulle dit het nie. Verras en verbaas het hulle gesê, die mense wat daar praat is toch allemaal Galdeërs. Nou, omdat net, die Galdeërs was so half die groep van jode gewees, wat so af die laar stand gehad het. Hulle was maar so'n bykie meer die bamplotters gewees van die Bybelse tyd. Hoor ons dan, een van ons dan elkeen in sy moedertaal praat, pers en medias, en dan word daar klomptale genoem wat daar gepraat word, selfs die gesofisteerde taal van Rome. Jode, alhoewel as heidene, wat die joodse geloof aangeneem het, en dan praat hy weer van kreters en arabiere, ons hoor hulle in ons eie taal praat oor die groot dinge wat God gedoen het. En dan vers 12. Hulle was allemaal verbaas en het die veld geslaan, partij van mekaar gevra, wat kan dit toch beteken? En dan vers 13. Maar pat hy het gespot en gesê, hulle is net dronk. En ek wil hê ons moet vanmorgen vir 'n oomblik stilstaan by drie elemente. En ek wil vanmorgen praat waar die Geest van die Meester in konflik kom met ons Geest, met ons wese. In die eerste plek wil ek stilstaan tussen hierdie kop en kop botsing. Hierdie groot verandering wat gekom het, die oomblik toe die Geest van Meester deel word van die disciples, en het in geweldige botsing kom met hulle eie Geest. En ek wil eentjie verder gaan om te sê, die oomblik as Geest, die Geest van Meester, deel word van my systeem en in geweldige konflik en botsing kom met my eie Geest. Want ek dink die eerste ding wat die Geest van die Meester doen, is hy verander my houding
dat waar ik exclusief, ik inclusief moet worden. Waar exclusief besluit wie deel is van mijn groepie, wie hoog genoeg status heeft, wie die rechte taal praat, wie die rechte dingen heeft, wie die rechte hoeveelheid geld heeft, wie aan mij vereist is van mijn exclusieve clubje voldoen, dat hij dit handomkeer omdraait van mij zegt, exclusiviteit geldt niet meer nie. Dit moet inclusief worden. En als je mens net vir 'n oomblik kyk naar die naar hierdie prachtige gedeelte wat ons gelees het, dan lees ons van vers 2 tot 4, dat die exclusiviteit verander het. En hierdie exclusiviteit word botsing van ander tale, ander kulture, waar die Jode inclusief was om te sê, maar so het die Jood geleef, so het die Jood gepraat, so het die Jood geglo, en hulle het half neergesien op die ouens rondom hulle, verander hierdie hele gedachte van vers 4 af, toe die Heilige Gees deel word van hulle, het hulle ander tale begin praat, hulle het die tale van die omgeving begin praat, waarop hulle eindelijk neergesien het. Gees van die meester deel geworden het van hulle, het hulle juist begin doen dit waarop hulle neergesien het. As ons het vir 'n oomblik kyk na die Joodse kultuur van die tyd, het die Jode neergesien op allemaal rondom hulle wat nie Jode was nie, selfs op die Romeinse Rijk. En hier begin hulle juist die ding doen waarop hulle neergesien het. Hulle begin die tale praat van hierdie mense waarop hulle neergesien het, wat hulle ondergeskik gesien het aan hulle self. Gebeur het nie ook ons eie lewe nie, dat die oomblik as die gees van die meester, as hy deel word van my en daar kom 'n botsing met my gees, dat hy vir my ook konfronteer dat ek my eksklusiwiteit moet verander na inklusiwiteit. En as mens net kyk na 'n wonderwerk wat reg oor Suid-Afrika gebeur tussen 9 en 11 op 'n Sondagoggend, is dat die gees van Vader in mense se harte so meewerk dat 'n groot deel van Suid-Afrika met die dinge van God besig is. Die kommersiële omgeving wil jou half inlig, ja, maar hulle is eintlik besig om te gaan inkopies doen of besig om met hulle kinders se sport besig te wees, maar dit gebeur gewoonlik na die tyd. Rondom daai tyd bring die gees van meester ons by mekaar om in verskillende tale te aanbid, reg oor Suid-Afrika, dat die meerderheid van Suid-Afrikaners besig is met God, verskillende tale op verskillende maniere. Ons eksklusiwiteit maak ons in 'n sekere sin opstandig daarteen, maar hulle doen dit nie soos ek doen, hulle doen dit nie in my taal nie, hulle doen dit nie met my kerktradisie nie. En onmiddellik werk hierdie inklusiwiteit, die eksklusiwiteit wat my gees is tee. Maar vir 'n oomblik wil ek net gou vra, maar hoekom is ons dan so gekonfronteer dan? En hoekom word ons dan so geafronteer met inklusiwiteit? Hoekom maak het my so bang? Want inklusiwiteit word gedryf deur vrees. Ek word bedreig deur vrees van die onbekende. As iemand nie soos ek is, dan is hy nie deel van my nie. As iemand nie soos ek praat nie, is hy nie deel van my nie. As iemand nie soos ek dink nie, veral in die ouer Suid-Afrika, waar broers vyandig teen mekaar geraak het, want hulle het verskillende opinies gehad oor goed. En as jy nie soos ek dink nie, dan word jy my vyand. Super eksklusief, super, as jy nie soos ek is nie, as jy nie dan saam is, nie, is jy my vyand. En die gees van die meester kom werk in my en hy sê inklusiwiteit. En hy kom vat vrees by ons weg. En vrees wat in 'n groot mate ons inklusiwiteit gedryf het, kom vat die gees van die meester weg en hy sê, dis inklusiwiteit, nie eksklusiwiteit nie. Inklusiwiteit waar jy groter word, waar jy volwasse word, waar jy almal deel maak van jou systeem. In die opdrag, soos in Lukas 24, wat Jesus gesê het, ga na die wêreld, na Jerusalem, na Judea, na Samaria, aan die uithoeke van die wêreld. Wat het Jesus gevra? Dat daar inklusiwiteit moet kom in mense soos ek. Dat ek met hulle sal praat, dat ek hulle nie sal uitsluit nie, maar dat ek hulle sal insluit. Maar dan gaan hy een stapje verder en hy praat van Samaria. Samaria was die mense wat uitgesluit is. Dit was die mense wat benede die Jode was, wat voorheen hulle vyande was. En Jesus sê vir jou, wie is die mense wat voorheen uitgesluit is uit jou binnekring, uit die Samaria, wat voorheen jou vyande was, met wie jy voorheen kontak vermy het?
Hy sê, hulle is inklusief, maak hulle deel van jou systeem. In tweede instantie, in derde instantie, praat hy van in die uithoeke van die aarde. En dis in 'n sekere sin, iets wat so ver buiten die Joodse gedachte was, dat hulle nie ons kon oorweeg nie. Wat nou van die Samaritane praat? Wat nou van die uithoeke van die aarde? Want hulle is mos my vijand, sê die Here, maar ons moet sy woord gaan verkondig tot in die uithoeke van die aarde. En is hier die uiterste waartoe die gees van die meester my drijf, dat ek self moet prijs gee, dinge moet prijs gee, om met hierdie mense te kan praat. Dat ek selfs my eie mense en hulle vooropgestelde idees moet prijs gee, sodat ek met hulle kan praat. En die konflik van die gees van meester binnen my skep in my eie gees, maak dat ek inklusief dink, nie meer exclusief dink nie. Maar daar is 'n tweede ding waar daar 'n geweldige botsing kom binnen my eie gees, wanneer die gees van die meester deel word. En hierdie tweede botsing is, as ek my persoonlike planne moet uit hulle posisie uithaal en die gees van meester se planne in my lewe insit. Hoe kry ek dit reg? Want as ek vir 'n oomblik vanmôre voor Vader stil word, as ek voor Vader stil word en op my knie voor hom sit, dat hy met my kan praat, en dat Vader vir my sê, ek is besig om jou voor te berei om my gees, die gees van my Seun, Christus Jesus, en die Heilige Gees in jou te plant, wat een gees is, gaan hierdie gees van jou verwag dat jy jou eie planne een kant moet sit. En Godse planne moet deel word van my systeem. En dis beteken vir my as ek so eerlik is met myself vanmorgen en eerlik kan wees met Vader die grootste bedreiging. Want vrees pak my van binnenkant af beet. Vrees gryp my hart aan en vrees ruk my hart uit mekaar uit omdat my eie planne vir myself so kostbaar is dat ek het nie wil neerlê en Godse planne in my lewe wil laat werk nie. En waar God sê, op hierdie voorbereiding van my gees gaan uitgestort word in die volgende week, sodat ons volgende Sondag kan praat hoe dat my gees in jou wese nes geskop het en in 'n sekere sin waar jou gees nie met Godse gees saamstem nie, dat jy moet kies om dit te elimineer. Ons baie keer sê, Here, dit is net te moeilik, ek kan nie die gees ontvang nie. Ek kan nie die gees deel maak van my nie, want ek moet te veel opoffer. Die tweede ding waarvan hy praat, is dat daar 'n krag sal wees wat hulle ontvang. En kom ons lees net weer die vers. Excuse. Wat baie duidelik is uit Lukas 24 vers 49 en uit Handelinge 2 vers 2 tot 4, is dat hierdie krag wat van die hemel af, hierdie gees van meester wat uit die hemel af deel geword het van hulle, hierdie krag hulle vreesloos gemaak het. Hierdie krag hulle dapper gemaak het, hulle skaamheid weggevat het. Want dis wat krag doen. As krag van God deel word van jou, verander dit jou verkeerde nederigheid, jou kleinserigheid, jou klein denke, jou kleinigheid wese, jou ligsinnigheid, dit verander jou wese na 'n dappere persoon, na iemand wat vreesloos optree, en ek kan dit nie anders verduidelik nie. En ek wil vra, het die gees jou al verander, dat jy vreesloos word, dat jy dapper word, dat jy 'n krag binne in jou het, wat jy nie kan beskryf nie, 'n krag wat jou net op 'n ander manier bemagtig, om die krag, die mag, die dapperheid van die krag van God deel word, beteken nie ons word wit geverfd op bobiane en ons is automatisch geleer en ons spring om automatisch weg, ons het opinie oor alles en ons, en eintlik, as ons mooi daaroor dink, gee ons nie om mense van ons al weg te dryf nie, maar eintlik maak ons gelowiges, mense wat ook die krag ontvang het, maak ons, verkleineer ons deur te sê, maar die krag wat jy ontvang het, is kleiner as ek, die krag wat ek ontvang het. En mense wat nog nie die krag ontvang het, nie maak ek bang en ek skrik hulle af en ek jaag hulle van my al weg. Daar word 'n vreselike mooie storie vertel om hierdie krag van die Heilige Gees te verduidelik. Op 'n stadium
moet die ou brug oor 'n sekere rivier in Amerika, wat na by die uitmonding van die see gelê het, moes hulle 'n nuwe brug bou, wat baie breër was, wat baie groter was. En die ingenieurs het hier 'n ongelooflike plan opgestel van hoe die brug gaan lyk, wat sy gewig, hoeveel bane gaan hy en alles. En al die planne is opgestel, al die planne is goedgekeur, alles is klaar gedoen, die staat het die geld beskikbaar gestel dat hierdie brug gebou kan word. En toe eers maak hulle fout om die landmeters uit te steer. En toe kom hulle agter dat op een van die plekke waar een van die pilare van die brug gebou moet word, lê daar 'n Tweede Wêreldoorlogskip wat teruggekom het en ongelukkig toe daar gesink het, maar op presies die plek waar die en toe doen hulle kosteberekenings om die pilaar te skuif, hulle sien gaan dit te duur wees. Daar selfs oorweeg om bo op hierdie skip te bou. Maar die ingenieurs het nie geweet wat hulle het gesê dis net te onstabiel. En toe sê hulle, okay, maar hier is 'n koste wat net te hoog is, ons moet hierdie skip uit die weg uitry. En die raadgewende ingenieurs wat die brug gebou het, het op daai stadium geweldige duur toerusting gekry van buitekant af, hyskrane, allerhande goed. Maar die probleem was, is hierdie soliede ou stuk metaal wat so diep in die modder was, dat hulle die ding nie kon optel. Hulle kon net nie, hulle probeer kabels onderdeur om sit, om los te probeer kry, los te probeer sny, want die modder onder het is 'n taai modder wat die skip vasgeplak het met sy eie gewig aan die see of aan die bodem van die rivier. En toe kom daar 'n ingenieur van die kant af en hy sê, maar manne, ons doen dit totaal verkeerd. En hy stel toe 'n ding voor wat 'n tiende van die koste sou wees as hierdie hyskrane wat in elk geval toe die geld gemors het wat nie kon kry nie. En hy kyk na die skip se planne en hulle stuur 'n span swysers in op strategiese plekke van die oorlogskip waar hy struktureel die sterkste was, oor 'n vaste swys waar hulle die skip kon vasmaak. En toe kry hulle ek weet nie wat is die mooie Afrikaanse woord vir 'n barge nie, maar dis 'n skip wat nie noodwendige engine het nie, maar wat geweldig vrag kan dra. Trouwens, Amerika gebruik klomp van hierdie barges waar hulle vullis op hierdie goed laai. Maar geweldige groot barge. En wat hulle gedoen het, hulle het gewag tot dit laag water was. En toe dit nou laag water op sy laagste punt was, toe hulle die kabels van hierdie ou oorlogskip aan hierdie barge vasgemaak. En soos wat die gety stadig verander het. En die kabels net heeltyd styf gehou is deur hierdie dryfende van op sy platform. Het dit stadig hierdie skip uit die modder uit opgelig en het die modder wat so taai was stadig gelos aan hierdie vrag totdat dit op hoogwater was. En hierdie hele kontrapsie kon wegsleep met sleepbote tot diep in die see waar hulle hierdie oorlogskip net kon los. En dis hoe die Heilige Gees werk. Daar's 'n krag wat oor ons kom, wat oor elkeen van ons kom. En hierdie krag maak ons stadig, maar seker los van ons vrees, want vrees is die ding wat die krag van die Gees binne in ons beperk, dat ons nie met dapperheid kan lewe nie. Hierdie krag gebeur stadig en dit is so oorweldigend sterk soos die gety, maar dit is so onsigbaar klein en dit was so dat dit by al die ander ingenieurs verby gegaan het, maar tog nog is dit hierdie enorme krag wat jou optel, hierdie enorme krag wat jou losmaak van jou vrees, wat jou optel, wat jou losmaak van dit wat jou afanker en dit gee vir jou hierdie dapperheid. Maar dan moet jy bereid wees dat jy handsvatsel vir hierdie enorme krag binne in jou siel gee. Dis 'n besluit wat jy moet maak om te sê, ek gaan toelaat dat daar handsvatsels aan my gees geswys word, spreekwoordelik, sodat hierdie enorme krag my kan optel. Uit 'n plek uit waar ek so in die modder is, ek niks kan raaksien nie. Maar dan praat die uitstorting van die gees oor 'n derde element, en dis die element van vreugde. En as die Bybel praat daarvan, praat hulle, maar die party mense het hulle gespot en gesê hulle is dronk. Nee, want dit is net dronk mense wat soveel vreugde het, nee. En hulle het gesê, maar dit pas nie by die hartseer swaar omstandighede van die Romeinse Ryk wat oor ons geregeer het, van Jesus wat dood is, van Jesus wat in die hemel opgeneem is, van al hierdie ouens waar deur hierdie ouens is. Hierdie gees van opgewondenheid pas net eenvoudig nie by hulle nie. Hulle was dronk geweest.
En die vraag is, hoekom werk ons so hard? Hoekom, soos wat hierdie enorme kracht van die Heilige Geest ons optel, verander hy ook ons geest, dat ons geest vol vreugde raak. Hoekom werk ons so onbeskryflik hard, sodat ons nie die vreugde in ons leven moet beleef nie? En as jy vir 'n oomblik gaan stilstaan, ons is so besig om ure, die grootste deel van ons dag te spandeer aan allemaal wat ons kwaad gemaakt het, allemaal wat ons ingedoen het. Ons is so bezig om verskonings uit te dink, hoekom ons nie kan uitkom by dit waarby ons moet uitkom nie, en ons gee so makkelijk vir COVID die skuld. Want ek het 'n goeie verskoning in COVID. Ek is so bezig om enorme energie en tyd te spandeer om myself in hierdie modder te hou. Want die gesprekke wat ek met ander mense aanknoop, is gesprekke oor negativiteit. Die gesprekke wat in my gedagte is, waarom ek myself die grootste deel van die dag besig hou, dis gesprekke van negativiteit. Die denke wat ek insit van wat rondom my moet gebeur, sê ek, dit maak nie sin, dit maak nie saak nie. Ek gaan nie eens moeite doen om my omgewing te verander nie. Want dit is net te groot, dit is net te veel. Hierdie modder trek my so terug hier onder op die rivier, dat ek soveel energie spandeer om verskonings te kry, en tyd te spandeer, en myself nog verder dieper in die modder in te wurm, dat ek nie toelaat, dat hierdie magtige gees, wat saam met die gety my moet oplig uit die modder, my moet oplig nie. Want wat gebeur is, dit is nie dat ek hakke aan myself, of ore aan myself, my siel moet swaai, sodat die Heilige Gees dit kan optel nie. Dit is dat ek fisies die kabels wat vastgemaak word daarin afsny, sodat ek regtig so hartseer kan wees. Ek wil vanmôre saamvat. Ek wil praat oor die drie elemente. Die eerste element is hierdie onbeskryflike element van die Gees van God wat konflik maak, en dat jy hierdie konflik moet skuif, want jou eie gees is onmiddellik in konflik met die Gees van God. Tweede instansie, hoe dat hierdie Gees van God so kragtig is, hierdie Gees van die Meester my so verander, dat ek sal toelaat dat hy my die modder uithaal. Maar die derde een, en as hy my die modder uithaal, hierdie krag is so groot, dat ek nie anders kan as om in vreugde te lewe nie. Maar hoe sny ek die vrees af? Hoe sny ek hierdie vrees af wat my in die modder hou? Ek wil afsluit met 'n prachtige story. Een seentjie het begin om klavierlesse te neem, en om hom aan te moedig, dat hy moet hard oefen, het sy ma 'n konsert vir hom en vir haar bespreek, want daar is 'n groot wêreldbekende pianist wat in die stad sou kom speel. En hy is baie opgewonde, die ma vertel vir hom, en sy speel vir hom opnames van hoe goed hy is, en wat sy wonderlike pianist hy is, en wat sy wonderlike mens hy is. En hy bespreek kaartjies ten dierste, en hy stap in hierdie reuse theater in, waar die klavier uitvoering sou wees. En die mama sien toe een van haar vriendinne op 'n ander plek sit, en sy wil toe gou hardloop na die vriendin toe om haar gou te groet en te gebeur. En die seentjie is so verbaas deur hierdie fantastiese theater, dat hy net deur die oomblik van sy opgewondenheid weggelei word, en hy begin rondloop in die theater, en daar staan hy deur No Entrance. Die seentjie gaan daar deur. En toe die ligte dim, en die mense moet gereed maak om op te hoes en om stil te word, toe kom die mama terug na sy plek toe, en sy met vreesachtige angstigheid kom sy achter, haar kind is weg. En sy is totaal uit die veld geslaan, waar gaan sy om soek? Sy kan nie nou skree in die konsert begin, en in die ding van donker word, en sy sien haar seun is weg, hier gaan die verhoog sy gordyn op. En sy is frantic, dat sy gaan sit, kyk rondom haar, en sy my ewes kan sien nie, en hier sien sy tot haar ongelooflike ontsteltenis, hierdie dierbare kroonkind van haar sit op die sitplek voor hierdie reuse Steinway 12 voet konsert klavier, en hy kyk vir die gehoor, en hy smile vir hulle, en hy begin twinkle twinkle little star met een vinger op die klavier uitkap. Maar terwyl het so dit bars allemaal die hele gehoor in handeklap uit toe die meester opkom. Hy buig nie niks nie. Hy gaan sit langs die ou seentjie en hy fluister iets in sy oor. En hy fluister sy oor moet nie ophou nie. En so begin die meester met sy linkerhand volledige stuk maak terwyl hy met een vingertjie speel. En hy sit sy regterhand
om sy lyfie en hy begin 'n reuse meesterstuk speel in so mate toe hulle klaar is. Toe's die hele gehoor op hulle voete. Want die meester het die seentjie se poging 'n meesterstuk gemaak. Laat Vader toe. Laat die meester se gees toe om jou gees 'n meesterlike gees te maak. Amen. Dis lekker dat ons hierdie Pinksterreeks ook kan ingaan en daar is nou geleentheid dat jy ook vir die Here kan loof met jou dankoffer. Ons sê dankie vir elkeen van julle wat in hierdie tyd aanhou om ons te ondersteun. Dan sien ons ook weer uit vir hierdie week se Pinksterreeks. Ons gaan maandag, dinsdag en woensdag aand om 7:00 hier by die kerk gaan ons Pinksterdiens hou. Ons gaan sosiale afstand hou en ons gaan maskers dra en jy is welkom om die krag waarvan ons vanoggend gehoor het te kom beleef in hierdie Pinksterreeks. En onthou, dinsdag en woensdagoggend rondom 10:00 vul het ons by Waterval Village ook 'n diens. So as jy nie in die aand wil ry nie, is jy meer as welkom om die diens by Waterval in oggende by te woon. Lekker week. Cheers.